Kyk man, 'n mens moet trots wees op jou dorp en die ding is die, as jy sport maak, het jy iets om aan die gemeenskap terug te gee. So, en ek kan nie verstaan in vandag se tyd hoe die jongelinge van vandag se koppe werk nie. Jy wil vir Malmesbury wen, hulle speel jy nog vir Malmesbury. Sien? En dit is nie, jy is nie trots. Jy is nie trots op jou dorp nie. Ons het in die verlede het ons aan geglo. Ek wil vir Malmesbury wen en ek oefen om vir Malmesbury te wen. Ek gaan nie vir hom speel nie. Sien jy? En dis wat ons koppe moet in ons ouens se koppe moet kom. En nog 'n ding is dat die ouens moet hulle self sport bring. As jy 'n goeie sportman is, né, moet jy jou selfbeeld uitbring. Sien jy? Jy moet nie 'n negatiewe mens wees as jy sport maak en so daai nie, sien jy? Jy is altyd positief, want jy gaan die ander ook negatief maak indien jy negatief is, want een vrot appel in die kus, hy gaat die anders gaat die aansteek, sien jy? En soos ek vir die manne wil sê, sien jy, vir Saterdag se game en so aan. Ouens, dis 15 man teen 15 man, sien jy? En daar is nie 'n manier hoe 'n ander mens vir jou op jou veld kan klop nie, né? Jy, elke ou is die master in sy posisie, sien jy? En Abbotsdale, as ons man op die veld draf, né? Ons ouens lyk altyd na die beste span as ons opdraf. Maar hoe kan dit moontlik wees dat ons nooit as die oorwinnaars van die veld kan gaan nie, né? En ouens, selfdissipline, baie belangrik as jy 'n sportman is, jy net so. As bou net die dissipline Saterdag teen Abbotsdale en die sukses sal daar wees. Julle, daar is dit nou. Ek wil nou vir die ou gesê dat die ou wil 'n bietjie motivate. Maar die ou se maar weer alles in een gegee, né? So ouens, wat julle aan gemaak is op julle. Julle hoef dit nie nou kop toe te vat nie, maar julle gaan dit nodig kry, né? So ons sê baie dankie vir om Nick trots, so die man vanaand die met sy platteland baadjie. Een is aan moe trots, so mense. Dis die enige man dat hy, né, om dit. Dis die enige man nie. Oom Niklas, baie dankie vir die tyd. Dit was 'n plesier om u te onderhoud. Mooi aan verder. Dankie.